I've been humbled. Ek het gisteraand Bybelstudie gedoen en ek vind myself toe in Eksodus 32, waar die Israeliete nou vir 'n rukkie lank nie vir Moses gesien het nie, toe hy nou daar by die berg opgegaan het om die 10 gebooie te gaan kry. Toe raak hulle 'n bietjie paniekerig en toe vra hulle vir Aaron om vir hulle 'n goue kalf te maak om vir hulle te sê wat om te doen. En ek vind myself 'n bietjie aggravated. Het die Here julle nie nou net uit Egipte uitgelei deur 'n Rooi See? En nou, hoekom het jy 'n covenant met hulle gemaak as dit die patroon is? Jy weet, want dit is 'n patroon reg deur Exodus veral. God doen 'n miraculous ding vir hulle en dan is hulle soos, "Yay," kom aan die ander kant is, "Oh, nou weet ek nie meer nie. Ek weet nie of God regtig daar is vir my nie." Die vraag kom toe op: hoeveel keer doen ons dit nie vandag nog nie? Ek maak nie vir my goue kalwe van ringe en van jewelry of van even pottery en vra vir dit wat ek moet doen nie. Hoeveel keer lei God jou deur 'n moeilike tyd? En as jy aan die ander kant uitkom en jy encounter 'n nuwe obstacle, dan is, "Oh, ek weet nie hoe gaan ek hier deurkom nie." Maar waar is jy? In vandag se tyd, hoe baie vertrou ons op God regtig? Hear me out. Vertrou ons regtig op God of vertrou ons op die geld wat ons wil hê hy moet vir ons voorsien? Ek vertrou U vir baie geld sodat ek my mens kan betaal en my gasversekering en kos op die tafel sit en petrol en dit en dit en dit. Ja, ek vertrou U vir daai geld. Is dit dan nie my vertroue op 'n afgod sit nie? Ek sê nie wees onverskillig nie. Ek sê nie mens moet nie mediese fondse in plek hê of versekerings of 'n salaris of inkomste of werk nie. Ek sê dit glad nie. Maar hoeveel keer sê ons ons vertrou op God en dan vertrou ons hom om ons te gee wat ons dink hy moet? Is dit dan nie maar net wat die Israeliete gedoen het nie? Volg ons dan nie maar nog steeds die patroon van die Israeliete destyds in Exodus nie? Hoe lyk ware vertroue op God? En wat kan ek vandag doen om my vertroue meer op God te sit as op wat ook al goue kalf ek dalk mag hê? Okay, happy Monday. Okay, love you, bye.